Yes, it is indeed. Welcome back to the show as we prepare for another riveting performance from our guest artist Elvis Blue, who brings us the title track from his second Afrikaans album called Ergens in die middel van Nêrens. Ergens in die middel van nêrens, ons almal was al daar. Het jy al ooit gesit in die stilte met meer antwoorde as vrae? Hier binne klop 'n hart wat jonk is. Ek sien 'n nuwe horison, waar alles wat hier onder die son is, soos water by mekaar sal kom. Laat jou winde waai, laat jou storms kom, sit jou donker wolke voor die son. Ja, ek bly soek na die lig, en ek weet ek's nie alleen. Laat jou winde waai, laat jou storms kom, sit jou donker wolke voor die son. Ja, ek bly soek na die lig, en ek weet ek's nie alleen. As 'n klank wat elke mens met hom saamdra, as jy stil word, sal jy dit hoor. Maar elke een wat ons saam wees wil opbreek, sal moet swyg voor die stem van die koor. Hoeveel keer sal die liefde moet uitroep? Sal ons wag tot die klippe dit sing? Sal jy ooit jouself kan oopmaak vir die diepe fluistering? Laat jou winde waai, laat jou storms kom, sit jou donker wolke voor die son. Ja, ek bly soek na die lig, en ek weet ek's nie alleen. Laat jou winde waai, laat jou storms kom, sit jou donker wolke voor die son. Ja, ek bly soek na die lig, en ek weet ek's nie alleen. Man! Elke keer, elke keer. Dankie, dankie, dankie. Thank you, thank you, thank you. They love the king, they love the king. So Ergens in die middel van Nêrens, die titelsnit van die album, die splinternuwe album. Vertel my 'n bietjie van die inspirasie agter hierdie liedjie. Ja man, ek dink ons almal soek na dinge in die lewe. En ek glo partymal as jy die mense kan vind wat na dieselfde ding soek as jy, dan kan mens 'n verskil maak. En hierdie is 'n song wat gaan oor daai soeke, na daai mense wat saam met jou iets wil doen. En waarna soek Elvis Blue? Wel, as jy nou luister na die song, ek bly soek na die lig en ek weet ek's nie alleen, jy weet. En ons almal soek soms 'n bietjie lig in ons lewens. Oh, what a beautiful message. En dan vroeër het ons natuurlik jou nuwe single gehoor, Langs Jou, en ek verstaan jy het ook 'n musiekvideo daarvoor geskiet. Hier so is dit. Hierdie is actually Ergens in die middel van Nêrens se O, is dit video. Ergens in die middel van Nêrens? Ons het dit geskiet ergens in die middel van nêrens. Ons was in Indonesië op 'n eiland. Het ons hierdie video geskiet. Moes jy nou maak asof jy nie kan swem nie? Nee, hoor, hierdie is actually, dit vertel die storie van 'n ou wat uitgespoel het op hierdie eiland. En ek moet jou sê, ons was actually op 'n eiland, daar's niks elektrisiteit nie, daar's niks. Op een deel in die video het ons so 'n help ding gepak op die strand, want hierdie ou is nou actually uitgespoel. En toe kom daar actually 'n boot om ons te kom help. Dit is hoe verlate hierdie is, jy weet, so. Het jy daai shot gebruik in die Nee, maar dit is actually, jy weet, dit was regtig in die middel van nêrens waar ons hierdie ding gedoen het. Maar het was baie fun, baie fun. Hoor, ek dink as mens luister na jou vorige werk en jy kyk na wat jy nou uitbring, is daar verseker 'n verskil in die manier wat jy eersins jou liedjies oordra en die manier wat jy die liedjies skryf. Wat het verander oor die jare? Ek dink net hoe meer mense iets doen, hopelik dan, jy weet, dit verander. Hopelik raak dit beter. Dis die idee. 10 miljoen keer. Ja, dit kan ook slegter raak seker, maar ek dink hoe meer mense iets doen, Hoe meer gemaklik raak jy daarmee en ek hoop dit is wat gebeur met my goed. Ja. Bra, ek love jou musiek, ek love jou personality, ek love Baie alles dankie, oor jou. hè. Baie baie dankie, hoor. Baie Waardeer dankie, dit. man. Dankie. Elvis Blue, go check it out. Support our local artists. Brand new album called Adams in the Middle van Nêrens. In fact, let us know what you thought about that performance on our Expresso Morning Show SABC3 Facebook page. Right now, here's Leanne with the news.